Hey Alba, welkom Sumari. Welkom hier bij Infrarooi. Dit is heel lekker om jou hier zo te hebben in die theater vandaag. Ach, baie dankie. Het is een baie mooi theater. En een baie mooi aanbieder. Baie dankie, baie dankie. Ik zal net nog vir jou geldjes gee daarvoor. Oké, okay, nou kom eens gezels so net gauw. Voordat ons nou begin om te gezels oor jou serie, vertel eerst net zo'n bietjie voor ons meer van jouself. Want jij is nou, jy is een aanbiddingspastoor. Ja. Hoe doen jy dit nou al? In ons kerk noem ons het worship leading. Maar die Afrikaans daarvoor is een aanbiddingspastoor. Ja. Dit is raar. Ek is seker nou so 8 jaar wat ek dit doen. Maar ek is nou eerst my 2e jaar wat ek pastoor is. Maar ek is by His People Parktown in Johannesburg. En ons het 3 dienste op 'n Sondag. En ek is die worship pastoor van al die Sondag aanddienste. En wat moet ek vertel? Ek is baie lief vir die Here en al waarvoor ek lewe is vir sy teenwoordigheid. En ek wil hê almal moet sy teenwoordigheid beleef. En dit is al wat vir ons belangrik is om sy teenwoordigheid by ons, om bewust te wees van sy teenwoordigheid by ons en om mense te leer van hom en disippels te maak van Jesus. En dit jy nou besluit om actually jou eie CD uit te bring? Is hierdie ook soos worship muziek? Ja, dit is alles, alles is worship liedjies. Daar is 12 liedjies op, ek het 11 van hulle geskryf. My man het 1 geskryf. Uh-huh. Thank You het my man geskryf. Wat typisch, dit is eindelijk 100% evangelie. Dit is een outreach, die liedjie. Ja, ek speel, maar dit is net, sy song is vir my so... Dit was net vir my so die pure gospel en die dankbaarheid nadat hy Jesus ontmoet het vir die verskil wat my in sy lewe gemaak het. En die rest is regtig goed wat uitgevloei het uit my tye en my binnekomer met die Here. En dit is alles liedjies, Engelse liedjies? Ja, dit is alles Engels, want het jy nie geweet, die Here is Engels, het jy nie geweet? Nee, ek speel. Nee, die rede is eindelijk maar omdat ek in ons kerk sing ons Engels en baie van my songs het eindelijk gevloei uit spontane oomblikke wat gebeur het in die kerk terwijl ons besig was met die worship. En dan het ek huis toe gegaan en verder daarmee net tyd in die Here se teenwoordigheid spandeer en dis wat uitgekom het. So het jy al hierdie liedjies dan self geskryf? Ja, behalwe daai, thank you. Behalwe daai, wow. En waar kom jou inspirasie vandaan om hierdie te skryf? I think... Het jy amtelik gaan sit en besluit ek vandag gaan ek 'n liedjie skryf? Nee, glad nie. Ek het begin om... ek het voorheen altyd liedjies so geskryf, wat ek net sê. Ek het baie liedjies al geskryf en dit was altyd so 'n proses van ek moet nou 'n song skryf en dit moet nou die tema wees, bla bla bla. Maar hierdie was heeltemal anders. Dit het regtig net uit my hart uit begin borrel en ek het begin om neer te skryf wat kom, want as ek net voor die klavier gaan sit het en partykeer het ek net my gebede gesing of ek het die woord gesing of profetiese woorde wat oor my weet wat al vir my gegee is, het ek begin sing. En, want vir my is dit makkelijk om iets te onthou as ek het sing. So, as ek die woord wil begin bestudeer en traag leer ken, dan is dit die makkelijkste om te onthou as ek het gesing het. Maar ook in die tyd wat ons in die kerk net oomblikke gehad het wat Heilige Gees net laat gaan het, en dit was 'n spontane oomblik, het ek gesien hoe die mense, hoe hulle in die Here se teenwoordigheid is, en ek wou meer van dit hê. En ek het dit gaan pursue by die huis in my eie tyd. En ek het begin op te neem, want ek het gevoel, dis nie net vir myself nie, ek het gevoel, hierdie is profetiese verklarings, wat nie net oor my gesing word nie, want dit wat jy met jou mond die hele tyd sê, hoor jy oor die hele tyd, en jy begin het glo in jou hart. Al glo jy nie in die begin, you are good, you are good, you are always good to me. Al is dit nie iets wat jou core belief is nie, hoe meer jy dit oor jouself sing, hoe meer sing jy dit in jou hart, en totdat dit vir jou absolute plek is van waaruit jy operate. Wow, awesome. Nou, maar ons sal graag wil hoor, hoe klink jy? So, denk jy, ons kan bykie daar afbeweeg na die klavier toe en dan speel jy bykie vir ons een stikkie? As jy my genoeg betaal, definitief. Nee, ek speel. Definitief. Ek denk die beste wat ek jou sal gee, is ek sal vir jou een stikkie speel. Oeh, ja, nee, ek het al gehoor van jou talent en ek wil graag, ek meen, ek brand om jou te hoor speel. Net op infrarooi, mense. Net op infrarooi.
Oké, kom eens gaan geklappen. There is nothing I can do to prove to you that I'm good enough for your love. What a thrill to know Jesus, your love, it follows my life. So as ek weet, eintlik mense dink jy's 'n TV-aanbieder of miskien dink mense jy's 'n danser. Maar eintlik is jy 'n closet pianist. Maar jou nederigheid verhoed jou om in die publiek te speel. Dit is so waar. Maar ek wil jou net vra, net vir hierdie een keer, for one time only, hoe jy vir ons net klein bietjie met ons jou talent net kan deel. Daai worship wat jy in jou binnekamer doen, asseblief. Jong, weet jy, ek het nog glad nie voorberei hiervoor nie. Jy vra my nou bietjie hier omkant, maar komponeer net vir jou ietsie spontaan. Dankie. Baie dankie. Sien eens, maar die eerste deel van die stuk is dit modern, 'n moderne komposisie. Dis kuns. Moderne kuns. Okay. Is ek gaan die hele klavier ding revolutionise. Ja, gewoonlik sê hulle as mense verkeerd speel dis jazz. Is dit nie jazz? Dis nie al jazz. Weet jy, dit kan wees. Dit is 'n nuwe progressie van jazz. Dis 'n nuwe genre. Ja. Jou eie genre. Die eie genre. Nee, maar regtig. Okay. Kom regtig nou. Gaan jy vir my 'n stukkie wys? Ja, ek gaan vir jou 'n stukkie wys. Jy gaan nou my liedjie baie cooler maak as wat hy is. Okay. Al wat jy moet speel is my talent. So sê daai vingertjie daar en daai vingertjie daar en dan gaan jy speel. Ek glo nie. Is dit is bietjie. Jy kan dit doen. Jy kan dit doen. Daai vingertjie twee is dit nou weer. Daai ene en daai ene. Jy gaan dit speel. I'm doing it. Ek doen dit met my een hand. Jy het twee hande nodig. Ek wil jy twee hande gebruik. I feel like your love, Jesus. Like knowing I am loved. There's nothing like your love. There's nothing like your love, Jesus. There's nothing like your love, Jesus. Like knowing I am loved. There's nothing like your love. Your love is all that I want. Your presence, my deepest desire.